Right, reg julle. Ek wil vir julle vandag net 'n storieetjie vertel. Kyk so 'n bietjie hierso, hoe lyk die stalletjie by Nampo. Ek wens ek kan julle vertel hoeveel moeite elke uitstaller hier by Nampo aangaan en hoeveel geld dit kos. En weet jy, dan is daar ouens wat nie eers Nampo toe kom nie. Ag nee mense. Die COVID is verby, al daai dinge is verby. Julle, ons het 2 weke voor die tyd begin masjiene bou, party langer. Die lorries het 2 uur, 3 uur die oggend het hulle gery. Almal het al 2 uur bymekaar gekom, 3 uur het hulle gery. Die paaie is in 'n toestand. Julle, net die moeite om hierso te wees, behalwe die geld. Ek wil hê mense moet daaraan dink as julle hier by Nampo stap en waardeer elke ou wat hier is. Moenie kyk na sy stalletjie nie. Dink net die moeite wat daai ou gehad het om hier te kom. So ek wil hê hierdie jaar moet julle in hordes opduik by Nampo 25. Right, reg. Dankie julle. So, ons in Ventersdorp. Hier is ons masjiene. Alles te oulik, mengertjies, dieselpulmasjien, beltjies, bakkie en dan die lorry met al sy versierings en tente en stoele op en dan die Hilux met die Avant op. Alles lyk daar nog mooi vas en dan die craft, ag die, ja, die crafte. So. Ons wat nou 4 uur, so ons behoort seker 6 uur, net na 6 by Nampo aan te kom. So, ons is nou by Nampo. Dis hoe dit nou hier so lyk. Hier is nog absoluut niks hier opgeslaan nie. Al wat hier staan is daar in die sign en die paal. En ja, 'n lang dag wat voor lê, maar kom ons vat hom by die horings. Ons nou ons vassit, laat ons die outjies moet kry. So, ons het al amper die lorry klaar gelaai. Is nog hierdie menger, die dieselpomp masjien en die beenbreker. En dan gaan ons hierso begin alles aan mekaar sit en regpak en koppel. So ek dink ons vorder mooi. Dis net hierso waar die forklift die spore oor ons trap, maar ons het darm die Avant wat ons uithelp hierso op 'n forklift te help uittrek. So, dis wat die dag se werk ons gebring het. Dis ook so 'n paar klein goedjies wat hier moet gebeur. Daar binne is nou die voer wat ons gaan pul. Ja, dis hoe dit lyk hierso. So, dis hoe die stalletjie lyk nou dat ons klaar is, wat as hy klaar is. Daar ry die lorry. Ja. Dis hoe hy dan lyk.